Goeienaand my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Woensdag aand en baie dankie vir die voorreg wat ek het om saam met julle hierdie dag te kan afsluit met 'n gebed. Ek hoop julle het elkeen 'n goeie dag gehad. Kom ek bid vir ons. Vader, ek kom na U toe in die wonderlike naam van Jesus. Vader, baie baie dankie vir nog 'n dag wat in ons lewens toegevoeg was. Dankie vir alles wat ons kon doen, Here. Baie dankie dat U ons gedraai het deur hierdie dag en vir U hand wat oor ons gehou was en nog steeds oor ons is. Vader, ek bid vir my boetie en sissa wat kan gaan slaap vanaand. Mag hulle nagrus soet wees. Vader, wat daar ook al is wat hulle nagrus wil kom steur, bid ek dat hulle dit voor U sal neerlê, Vader, sodat U vir hulle rustigheid kan gee. Asseblief, Here, ek bid in Jesus naam dat hulle nagrus ongesteurd sal wees. Mag die hand van kalmte oor hulle heers en ek bid, liewe Here, dat hulle sal vrede hê in hulle harte en in hulle gedagtes. Asseblief, Here, mag hulle drome ook soet wees en vol blydskap in Jesus naam. Liewe Here, vir die wat moet werk vanaand, bid ek dat hulle versterk sal wees. Ek bid dat hulle sal krag en wysheid hê om hulle werk te kan doen tot die beste van hulle vermoë. Seën hulle hande, seën hulle gesondheid en seën hulle met veiligheid in hulle arbeid vanaand in Jesus naam. Here, vir kerkaktiwiteite wat by mekaar kom vanaand, Here, wat gaan plaasvind, bid ek dat U asseblief elke byeenkoms sal seën. Mag die verrigtinge goed afloop en mag U die middelpunt wees waarom elke aktiwiteit plaasvind in Jesus naam. Vir selgroepe wat by mekaar kom, bid ek dat U die leiers sal aanraak met 'n woord wat sal harte aanraak, 'n boodskap wat elkeen kan vat en hulle eie maak. Ek bid dat die Heilige Gees hierdie woord sal oopbreek en Vader, mag U teenwoordigheid elke vertrek vul met 'n soete geur in die koninkryk. Here, beskerm asseblief elke boetie en sissa vanaand en ek bid dat U hulle sal veilig hou waar hulle self bevind. In die kosbare naam van Jesus is dit my gebed, aan U alle eer, lof en heerlikheid. Amen en amen. My boetie en sissa, julle moet 'n wonderlike aand verder hê. Kyk mooi na julleself en as dit God se wil is, bid ek môreoggend weer saam met julle. Totsiens almal.